Goeienaand my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand en baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie dag en hierdie week amptelik saam met julle te kan afsluit met 'n gebed. Kom ek bid vir ons. Vader, baie baie dankie. Dankie vir die voorreg wat ek het om vir hierdie kosbare boetie en sussie van my te kan bid. Here, dankie dat ek die pad saam met hulle kan stap. Here, baie dankie dat U ons behoed en bewaar het deur hierdie dag. Dankie, liewe Here, vir dit wat ons kon doen, vir dit wat ons kon uitrig en natuurlik vir U hand van seën en U hand van voorsiening oor ons, sê ek vir U so dankie. Vader, ek bid vir elke boetie en sussie wat kan gaan slaap vanaand en ook in die aande van hierdie naweek. Bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Vader, ek bid dat hulle slaap soet sal wees, dat selfs hulle drome soet sal wees. Mag hulle kalmte beleef wanneer hulle slaap. Liewe Here, ek bid ook so dat hulle rustigheid sal hê in hulle harte en in hulle gedagtes wanneer hulle slaap. En liewe Here, ek bid teen enige iets wat wil hulle nagrus steur, dat dit geen impak sal hê op hulle slaap nie. Liewe Here, ek bid ook so vir die wat hierdie naweek kan rus. Liewe Here, mag hulle goeie rus inkry. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week. Mag hulle die stof van hulle voete afskud. Ek bid dat hulle sal herlaai van dit wat hulle so uitgeput het, Here. Asseblief, Vader. Liewe Here, dan vir die wat moet werk hierdie naweek, as ook in die aande wat voorlê, bid ek, Vader, dat hulle versterk sal wees. Ek bid dat hulle sal krag en wysheid hê om hulle werk nog steeds te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Dankie vir dit wat hulle opoffer. Liewe Here, ek bid vir 'n seën oor hulle toekoms, 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle hande, 'n seën oor hulle gesondheid in Jesus Christus naam. Vader, dan bid ek vir Sondag se dienste. Liewe Here, sal U asseblief elke byeenkoms seën. Ek bid vir U salwing om die atmosfeer te vul. Liewe Here, mag elke prediker 'n woord bring uit Jesus se hart wat harte sal aanraak en lewens verander. Ek bid, liewe Here, vir die aanbiddingsspanne. Liewe Here, dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus. Ek bid in die kosbare naam dat die klanke wat van hulle monde en hulle hande kom, 'n soete geur sal loslaat in die koninkryk. Mag hulle ook so met hulle sang en instrumente die gemeente in die woord inlei. Vader, vir elkeen wat 'n diensplig het in en om die kerk, sê ek vir U baie dankie vir dit wat hulle doen, vir dit wat hulle bereidwillig is om te doen, om seker te maak die dienste loop goed af. Ek bid, Here, dat hulle sal weet, dit wat hulle doen, doen hulle nie net vir mens nie, maar vir U, Here. Mag hulle geseën wees daar waar hulle hulle diens uitvoer. Liewe Here, ek bid ook so vir vanaand se aktiwiteite wat gaan plaasvind by kerke. Vader, of dit nou 'n selgroep is wat by mekaar kom, 'n bidgroep, Bybelstudiegroep, wat 'n byeenkoms dit ook al is, bid ek vir U hand oor elke byeenkoms. Liewe Here, ek bid dat dit wat bespreek gaan word, mag elkeen iets daarvan uit kan vat, hulle eie maak. Mag hulle dit kan verstaan. En liewe Here, ek bid dat die woord wat gebring word, oopgebreek sal word deur die Heilige Gees. En Here, mag U teenwoordigheid elke vertrek vul, aanlyn of fisies. Asseblief, Here. Vader, ek bid om asseblief my boetie en sussie te beskerm deur hierdie onbekende nag. En ek bid vir U hand van bewaking deur die res van die naweek, tot ons weer Maandag saam bid. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Here, ek is lief vir U. Ek loof en prys U en ek weet, ek is niks sonder U nie. U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die een wat is, wat was en wat kom. Van 'n God werk wie kan omkeer. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sussie, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Geniet julle naweek. Kyk mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek weer Maandagoggend saam met julle. Totsiens almal.